Ek verwelkom weer vir Tim Du Plessis as ook die politieke ontleder Piet Kruikamp, verbonde aan die NWI. Piet, ek wil by jou begin. Hoekom is Zuma nog daar? Wel, ek dink is goed vir die ANC dat hy nog daar is, en ek dink is waarskynlik goed vir die land dat hy nog daar is. Anders het jy een revolutionaire oorgang. Ek dink dat moet een bestendige oorgang wees. Dit is baie belangriker vir my dat daar een kabinetsverandering is, dat daar kabinetskommeling is, soos Tim graag sê, so dat daar belangrike individue binnen in die staat kan verander met die tyd. Om Zuma net te verander, kan die, noem het nou maar die tektoniese plate, wat nog nie goed gekalibreer is binnen die ANC, kan dit net een ongemakkelijke knak weet gee. En ek dink dit, en dis Ramaphosa se strategie. Hy gaan dit stelselmatig doen, hy gaan dit geleidelik doen. Daar is geen manier wat hy gaan een onbestendigheid in die ANC inbring, soos om van Zuma ontslaat te raak. Jy kan die staatsbestel verander, jy kan die hele regimeverandering vaardig maak, sonder om noodwendig van hom ontslaat te raak. En jy moet onthou, die meeste van sy mag is reeds weggesyfer. Hy het bitter min mag, hy gaan die 8ste, of wat, nee, ek weet nie wat die datum is van die februari toespraak, hy het hom nie geskryf nie, hy gaan hom nie skryf nie, hy gaan hom lees, soos een kind een boek lees. Tim? Ja, ek is geneig om saam Piet te stem, Wallie, maar die Engelse het een mooie uitdrukking, hulle sê, beware statesman in a hurry. En Ramaphosa, het lyk my, hy het daarvan gehoor, en hy tree daar volgens op. Hy moet baie voorzichtig beweeg hier so. En kom, ons gaan kyk bykie in die geskiedenis in. Nadat het Zuma groot gewen het in Polokwane, met ver meer as 1000 stemme was sy meerderheid oor Mbeki, het het om desondanks 9 maanden gekos om vir Mbeki uit die Unie gebouw uit te kry. Jy weet, en as jy nog verder wil teruggaan, F.W. de Klerk het met, ek dink, 8 stemme gewen. Oké, dit was nou een kleiner kieskollegie, kan ek maar sê, 300 mense. Dit het om omtrent 9 maanden gevat om vir P.W. Botha met 'n beroerte uit die Unie gebouw uit te kry. So, dit is nie so makkelijk om iemand net so uit te kry nie. Jy moet die goed versigtig hanteer. Daar is verdeeldhede, jy moet jou koalisies bou. Jy moet seker maak, jy het al jou mense aan jou kant wanneer jy begin beweeg. Jy het net een kans om hierdie ding recht te kry. En ek dink, dis wat hulle hier so doen. Dit lyk toch, Piet, of daar sekere grense oorgesteek word elke week omtrent deur president Zuma. Sondag is berig dat hy laatste week daarop aangedring het om sleutelaanstellings te maak by staatsbeheerde ondernemings wat hom geweier is. En dat hy ook natuurlijk nou appel aangetekend in die uitspraak oor adjunkt president Ramaphosa se bevoegdheid om die nieuwe nationale directeur van openbare vervolgings aan te stel. Dink jy dat hierdie snellers kan wees vir beslis optrede teenom natuurlijk voor 2019? Kyk, die verskil tussen Thabo Mbeki en Jacob Zuma is dat Thabo Mbeki het gesien die skrif is aan die muur en hy het besef dat hy met waardigheid in die proces het kan uitgaan as hy mag weggee. Jacob Zuma dink dat hy, as hy mag weggee, met 'n geweldige hoeveelheid onwaardigheid die proces gaan verlaat. Die enigste manier hoe hy homself kan red op een of andere manier is om mag te bou. Toe Galema Motlanthe en Gwerie Mantas die oggend na Jacob Zuma, ach, na Mbeki toe gestap het van gesê, time is up, het hy woord daarvoor gevat en hy dit aanvaar. As hulle dieselfde doen met Jacob Zuma te morgenoggend, gaan hy sê, nee, ek gaan nergens hier nie. As julle wil raak ontslaaf van my in die kaukus, kyk of julle my in boosie van wantrouw saam met die EFF en die DA, kyk of julle daar van my ontslaaf gaan raak, want ek gaan nergens hier, want hy besef sy eie oorlewing, sy manier om in die tronk uit te bly, is hy met op een of andere manier met hy mag bou, hy gaan nergens hier nie. Tim? Maar val nie maar, ek meen, dis my julle punt, ek meen, as hulle die teniteit wanneer hulle om toe gaan, hulle sê vir hom, jy moet gaan, en hy sê, nee, maar probeer vir my ontsla raak, jy kan net een dreigement maak, as jy weet, jy kan hom uitvoer ook. En ek is seker daarvan, daar is potentieel genoeg lede, ANC-lede binnen in die caucus, wat sal stem vir 'n motie van wantrouwe, wat ingediend sal word, nie dier die DA of die EFF nie, dier die ANC self. Dit sal hulle motie wees. En dit sal vir 'n smadelike vernedering wees, met verlies van 'n groot klomp voordele. Goed, maar daar is net 'n paar maniere om van hom ontslaat te raak te hom voor 2019 se verkiesing. Die ene is, hy bedank. Hy word gevra om te bedank en hy loop. Dan is daar die parlementêre proses waarna jy verwys, die motie van wantroue. En dan is daar 'n staat van beskuldiging wat daarop kan uitloop, dat hy sy pensioen en voordele verloor. Sien jy enige van hierdie drie binnekort? Ek neem aan, dat is konsensus tussen julle dat dit nie voor 8 februari gaan gebeur nie, maar ten minste voor die verkiesing volgende jaar. Wat ek sien, ek dink hy gaan een of ander tyd tot sy sinne kom en hy gaan oreed word om te bedank. Hy sal dit nie so grasieus doen soos wat Bekie dit gedoen het nie, maar hy sal net eenvoudig voor geen ander keuse wees. En die rede hoekom ek dit sê, in rapport, in jou koerant en in die Sunday Times, was daar 2 sinne gewees hierdie naweek, 2 stikkies,
wat vir my geïnteresseer het. En dit is toe die kwestie van sy uittrede of oorgang of wat jy dit ook al wil noem, transisie, genoem is op die NEC-vergadering verlede week, het sy mense, sy gewone kampvegters wat opstaan en vir hom beklei, het stilgeblei. Hierdie naweek, in die loop van hierdie week tot dusver is daai beriggewing opgevolg met ander beriggewing wat sê, hy het vir sy mense gesê, dis nou vir Batabile en vir Ys en daai karakters daar binne. Hy het vir hulle gesê, hulle moenie pogings om die oorgang te bewerkstellig, moet hulle nie weerstaan nie. Waldemar, dat is 'n ander opsie. En ek weet, dit is bespreek deur die ANC. Hulle argument is, as ons teen September een verkiesing hou, een vervroegde verkiesing, kan ons die oppositiepartij by verkeerde voet betrap, en is een natuurlijke proces. So, ek is 100% seker, hulle gaan nie een motie van wantrou in die parlement in omstel nie. Hulle gaan nie van hom probeer ontslaa raak op 'n manier wat 'n openbare spektakel is, en hulle gaan nie van oppositiepartij gebruik maak nie. Ek sit my geld op September 2018, een nationale verkiesing wat vervroeg is, wat die mat onder Zuma uittrek. Goed, Ramaphosa het self gesê dat wanneer Zuma gaan, moet dit met waardigheid wees, dit weet ons. Maar is dit binnen die vermoë wetlik van die ANC-leierskap om 'n deal op die tafel te sit, om te sê, jy sal nie vervolg word? Ons grondwet maak nie voorsiening daarvoor, ons wette maak nie daarvoor voorsiening nie. Want die oomblik wat hulle met om 'n deal aan gaan, kan die oppositiepartij het hof toe vat en dit kan ongeldig verklaar word in termen van die wet plaas, want dit kan nie. Hulle kan wel, indien hy nou klaar skuldig bevind is in 'n hof, kan hulle hom sê maar 'n pardon gee. Dis reg, ja. Dit kan hulle doen, maar hy moet in die hof verskyn. Dis reg. So die enigste manier hulle van hom kan ontslaa raak is met 'n vroeë verkiesing. Al hierdie ander stelsels gaan nie werk nie. Wat bly toe die eerste keer in jy weet nie moderne era waar daar sprake is van 'n vroeë verkiesing in Suid-Afrika, dit kan nogal opwindend wees, die DA is bietjie hier in chaos. Klink so koloniaal, né? Maar die ding is, jy weet, as dit die plan is en dis hoe ek het dit al by ander bronne ook gehoor, is dit die idee is om te sê vir vroegte verkiesing, dan moet Zuma hoe vroeër hoe beter loop, want hoe langer hy daar sit, hoe groter albatros is hy om hulle nek wanneer hulle nie verkiesing ingaan. Hoe langer hy daar sit, hoe moeiliker gaan hy dit vir Ramaphosa maak om sy stempel af te druk en te sê, hierdie verkiesing word onder my vaandel geveg, op my beginsels, my belangrikste punt is, ek is anti-korrupsie. So hierdie ding, hy sal, as hulle dit wil doen... Dit is sekerlik so, dat om met Zuma in een verkiesingsveld door in te gaan, selfs al is hy nie die kandidaat nie, is een nadeel vir jou en sê? Kom ons kyk, waar is sy mag? Kom ons kyk hoe populair is hy. Daar word al reeds aanvaard dat Letoeleis of minstens Ramaphosa bestuur die ANC. En bestuur, dit wat gebeur het by Eskom, dit was Ramaphosa gewees. Ons weet dat daar gaan nie weer enige vorm van beleid afgekondig word deur Zuma nie. Ons weet, hy gaan nie sy eie toesprake skryf nie. Die uitsprake wat hy gemaakt sal tot sy nadeel beskou word binnen die ANC. Dit is heeltemal moontlik om met 'n nuwe identiteit, ek dink die ANC het reeds 'n type van 'n nuwe identiteit wat Ramaphosa omgegeet, met 'n nuwe identiteit na verkiesing te gaan, met die verstande dat almal bewus is en besef dat hy is magteloos. Hy is daar wat is ceremonieel. Hy het nie effek op hoe die ANC gaan. Maar Zuma het al baie gereeld in weerwil van Letoeleis se opdragte opgetrede, wat keer om hierdie keer rouk te gaan? Ja, maar die ding is, wat kan hy nou eintlik doen? Ek meen, mense sê, ja, hy wil die besluit wat jy nou genoem het oor Sean Abrams wil hy appeleer. Ek meen, dit is, jy weet, laat hy dit maar doen as hy wil, ek ons kyk wat in die hoofe geweer. Hy het nou vir rechter Zondo aangestel op aanbeveling van rechter Mogoeng om die staatskaping ondersoek te doen. En môre, donderdag, gaan ons nou hoor wat is die verwysingsraamwerk, die terme van waar binnen hierdie kommissie gaan optree. Jy weet, hy kan al hierdie soort van goed doen, maar uiteindelik net tot op 'n punt. Net tot sover is wat Ramaphosa en die ANC-leierskap om gaan toelaat. Hulle het nou die gesag, en as hy weer iets afkondig soos wat die onderwysbeleid, gaan die top 6 van die ANC in die openbaar sê, nee, dit is nie ANC-beleid nie. Hulle sal het nie openbaar sê en dit sal nou aanvaar word so. Piet, bitterkortliks, Ysmael Gashule, hy toch is ook kwetsbaar vir regsoptrede in die lig van sy bande met die Guptas, is hy nie? Hy is, en dit is ook wat interessant is, dat daar so groot gewag gemaakt word van dit wat in die Vrystaat gebeur in my plaas. Hy en Didi Mabuza is die spervuur en die versiere van Cyril Ramaphosa. Piet, Tim, baie, baie dankie. Kyk net verslag en gesprek, gaan net hierna voort.